Dink of Sink word met trots geborg deur AfriForum. Dis die stilte voor die storm by Gasheerskool Hoërskool DF Malan, waar 16 skole van reg oor die provinsie mekaar die stryd gaan aansê om te bepaal wie kraai koning in streek 1. Ons gaan vandag bepaal wat is die geskiedenis en doel van die Dink of Sink debatskompetisie en ons sien uit om 120 ywerige debatteerders te verwelkom. Wat is die geskiedenis van Dink of Sink? Weet jy, ons het hier Dink of Sink by DF Malan in 2001 begin. En jaar vir jaar aangegaan, dit het so een of twee keer het dit nie gewerk nie, maar die skole se belangstelling is nou so dat ons dit letterlik elke jaar kan doen. En wat denk jy is die doel van so 'n kompetisie? Kyk, die hele punt van Dink of Sink is dat kinders moet leer om op hulle voete te dink. As hulle 'n gesprek voer of as hulle wil redeneer, dan moet hulle kan dink op die oomblik. Dit is nie 'n navorsgeforste ding nie, hulle hoef nie soort van by die biblioteke of op internet na te vors, hulle moet op die oomblik dink en sê. Is dit hoekom jy meer fokus geplaas het op onvoorbereid as voorbereid? Ja, totale fokus op onvoorbereide toesprake. Baie dankie vir al jou reëlings. Dit is 'n groot plesier. Hallo, ons is Hoër Meisieskool Parel en ons is die Laamadders 2.0. Ons is Swartland, ons is al die pad van Mamasbury. Ons is die senior debatspan, ons is allemaal graad 11. Ons is Hoërskool Dirkie Uys se debatspan, ons is die juniorspan. Die skranderplankryers. En ons is van Parel Hoërskool, ons is die seniorspan. Ons is die juniorspan van Parel Gymnasium. Ons is DF Malan A. Ons is seniorspan van DF Malan nummer 3. Ons is van Hoërskool Paravallei, die junior debatspan. En ons is die 3 piromane, want alles waaraan ons vat, slaan ons aan die brand. En wat is julle intimidasietaktiek om die ander span mee te intimideer? Ons gebruik die, hoe kan een mens sê, die vergelijking deur te sê, ons is die Britte en ons gaan die Duitsers soos in die Eerste Wêreldoorlog in die grond inskep. Petrus het 'n baie goeie scenario wat hy kan skep in elke debat gewoonlik. Daniel Hugo is baie goed met idiome en ek probeer maar my nommers vol te maak. Dit is een moeilijke en ons het beplan om allemaal ons brille te dra vandaag. Ja, ek het die brille nie. Maar toe vergeet ons so 'n bietjie. Ja, en ons staar hulle ook soos 'n defster aan en soos maak hulle seker dat ons baas is. Ons is allemaal self intimiderend, so ja, hulle moet net bang wees vir ons. Ons begin intimiderend word die oomblik wat ons praat. Pyktaal gebruik. Wel, definitief kyk hulle in die oë en verder sal ons net nie probeer te aanvallend wees nie, maar wys wie's baas. Ja. Ongewoonlik vir ons, ja. Is regtig te teel. Bly net stil in my beurt en dan ja. Weet. Probeer ons maar net aangaan. Ons probeer maar net ons bes en ons probeer hulle bietjie op die spotlight sit sodat ja, ons nie te dom lyk nie, maar as... Ek weet nie, ek dink ons het regtig een en nie. Ek dink ons moet net probeer fokus op onsself en dan sal ons maar sien wat gebeur. Wys vir ons bietjie die debat staar. Onthou om môreoggend weer in te skakel op die groot ontbyt vir ons volgende episode van Dink of Sink, waar ons die grootpraters van die Wes-Kaap bietjie beter gaan leer ken en gaan uitvind wat is die temas waaroor hulle mekaar die stryd gaan aansê. Dink of Sink word met trots geborg deur AfriForum.